Ek bid vandag dat die Here se bonatuurlike krag oor jou lewe sal kom. Dat die Here vir jou sal deure oopmaak, dat die guns van die Here jou deel sal wees, dat die woord van die Here voor jou uitgestuur sal word en laat daar vandag 'n lamp vir jou voet sal wees, 'n lig vir jou pad sal wees. Dat jy vandag sal weet dat die woord van die Here is skepend. Dis skerper as enige tweesnydende swaard. Dit dring deur en maak skeiding tussen siel en gees en gewrigte en murg. Ek wil vandag vir jou sê, jy is so kosbaar. Jy is geliefd deur die Here. Jy hoef nie meer so eensaam te voel nie. Jy hoef nie weggebreek te wees nie. Hoor die woord van die Here vandag. Hoor dit in jou gees vandag dat Jesus Christus sê vandag, ek aanvaar jou. Ek is lief vir jou. Ek staan saam met jou. En ja, die vyand probeer vir jou sê, waar is die Here? Die vyand probeer vir jou sê, daar is geen hoop nie. Maar kom ek sê dit vandag vir jou, die Here is by jou. Die Here is naby jou. Die Here is jou reddende regterhand. Hy hou jou vas en hy staan saam met jou in jou situasie vandag. En mag jy God se guns en sy seën ervaar. Mag ek saam met jou bid vandag. Mag ek saam met jou staan en jou hand vandag vat en sê in die naam van Jesus, vyand, jy het geen reg oor hierdie lewe nie. Jy het geen vermoë om verder 'n plek te kry nie. Ek bid dat daar lewe kom waar daar dood is. Ek bid dat daar genesing kom waar daar siekte is. Ek bid dat daar wysheid kom waar daar deurmekaarheid kom, Here. Ek waar daar verwarring is en ek dank U, Here, dat op hierdie oomblik bid ek dat daar nuwe krag in jou binneste kom in Jesus naam. Glo dit, sê amen daarop. Vertrou dit. Vat hierdie dag in Jesus naam en maak 'n sukses daarvan omdat Jesus Christus vir jou die oorwinning gee. Jy is nou maar net die appel van sy oog. Jy is nou maar net bestem om te wen, geoormerk vir sukses en jy is nou maar net gelei na die hawe van sy begeerte. Die meetsnoere van God het vir jou in lieflike plekke geval in Jesus naam. Amen. En God bless jou.